Ja, as diens vir barmhartigheid het ons met armoede anders begin definieer. Armoede kan breed uitgebrei word, maar armoede kan geestelike armoede wees. Maar as ons die kinders kan help om geestelik te kan versterk word en om die Here se waarde te kan sien, dat dink ek armoede kan dan in die weg geruim word. Ons het teruggegaan na die Genesis 1 storie om te sê, ons is geskape om in gesonde verhouding met die Here te wees, gesonde verhouding met wie ek is in die Here, gesonde verhouding met mekaar te wees, en 'n gesonde verhouding met die skepping, en my eie talente en gawes wat die Here my toegerus het om te kan leef. En ongelukkig deur die sondeval het daai verhoudings verbrokkel, op meerdere of mindere mate vir elkeen van ons, of ek nou materieel arm is, of dan nou nie, leef ons in armoede in een van daai 4 verhoudings. En wanneer ons dan nou kyk aan hoe kan ons diensbaar wees met gemeenskappe om ons, dan vra ons onsself af, hoe kan ons inbou in daai 4 verhoudings? So soms dra ons nog steeds materieel by tot sake en ons het nog steeds 'n groot begroting om dit te doen. En daarmee saam is die vraag die hele tyd, hoe kan ons deur saam wees en saam te werk met ander organisasies in ons gemeenskappe hande vat terwyl ons dinge uitdeel. En daardeur kan beide partye in hierdie 4 verhoudings versterk word. En mis ons nie uit op daai wonderlike gawe van saam dien.